Goeiemôre, is Donderdag is 26 Maart, weer Dirk aan hierdie kant. Ons lees daar in Efesiërs 1 vers 3, aan God die Vader van ons Here Jesus Christus kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Gelowiges wonder soms waar in die Bybel staan dat God drie-enig is. In hierdie pragtige lied van vers 3 tot 14 word God as Vader, Seun en Heilige Gees besing vir die eienskappe wat elke persoon van die goddelikheid in ons openbaar. Die Skepper van hemel en aarde kom stel homself bekend aan ons as 'n Vader. Is nie maar net 'n onpersoonlike krag ergens in die groot heelal nie. Paulus besing hom as die Vader van ons Here Jesus. Jesus leer ons in Matteus 6 dat God ook ons Vader is. Hy is 'n goeie Vader wat weet wat ons nodig het en selfs nog voordat ons dit van hom vra, het Jesus in vers 8 van Matteus 6 ons geleer. Vader is 'n verhoudingswoord. Van die begin van die Bybel af leer ons dat God die hart van 'n vader het wat begeer om in verhouding met mense te leef. Hy is 'n goeie vader wat sy kinders so graag wil seën. Die mooiste voorbeeld van die vaderhart van God is dat hy sy seun met ons gedeel het. Ons lewe kry waarlik sin wanneer ons in verhouding met Jesus lewe. En Paulus beskryf dit dwars deur die Efesiërsbrief dat gelowiges in Christus is. Wanneer ons in verhouding met Jesus leef, seën die Vader ons met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. Kyk hoe duidelik is Paulus daaroor. Die Gees van God hou niks terug nie. Al die seëninge is beskikbaar vir God se kinders. God gee alles wat ons nodig het om hom te ken. Hy voorsien dit wat ons nodig het om met dankbaarheid te lewe. Die seëninge sluit in die lewe self, gesondheid, lewenskrag, vrede, blydskap, liefde en hoop. God die Vader het vir ons lewe gegee en hy voorsien in ons behoeftes. Daarom herinner Paulus ons, hy verdien al ons lof. Iemand het eendag gesê, ons lof is nie net 'n lied wat ons sing nie, dis 'n lewenswyse wat aan God die eer gee vir al sy daaglikse goedheid. Dankie Here dat U ons Vader is. Baie dankie vir al die goedheid in ons lewens elke dag. Dankie dat U in alles voorsien wat ons nodig het om te lewe en om U te dien. U alleen is waardig om al ons lof en eer en aanbidding te ontvang. Amen.